Ek het 4 pa's gehad. My eie pa en 3 stiefpa's. Dit was nie maklik nie. En ek moet sê ek het blootstelling gehad aan verskillende voorbeelde van wat 'n pa moet wees en wat 'n pa is. Ek moes sien hoe my ma se liggaam gebreek word en hoe haar gees gebreek word deur 'n man wat nie die einde van sy krag ken nie. Daarmee saam was ek blootgestel aan molestering, as ook verwerping, diepe verwerping. Aangenaam kennis almal. Ek is Etienne Smit. My storie begin by as tiener het ek my pyn probeer wegsteek. En as gevolg van die voorbeelde wat ek gehad het en die lewenslesse wat ek vroeg moes leer, en het ek besef dat ek weet nie werklik wie ek is nie. En soos die pyn dieper geraak het in my lewe, het die clubbing erger geraak en die vriende het erger geraak. En ek dink die draaipunt in my lewe het gekom waar ek eendag by die huis gekom het en ek besef my ma is op haar knieë. En ek hoor haar bid en sy sê: "Here, ek is moeg gepraat. Ek gee hom nou vir U." En om haar van my rug af te kry, het ek besluit, goed, ek sal die volgende dag saam met haar kerk toe gaan. En ek het saam met haar kerk toe gegaan en ek het toe betrokke geraak in die gemeente. My omring met positiewe vriende wat my opgebou het. Maar nog steeds was daar daai diep leemte binne in my. En eendag op 'n uitreik bedien ons 'n gemeente. En ek was so opgewonde in my hart. Ek het voel, "Jessie, dit gaan so lekker wees om van die Here af te hoor wat hy vir my wil sê." En hulle begin op die een punt en hulle bedien ons jong mense. En hulle gaan na die 7e en die 8e en die 9e student toe en toe hulle by my kom, toe gaan hulle my verby. En hulle gaan aan met die ander studente en daai diepe verwerping in my hart kom op. En ek besef dat nie eens die Here wil vir my iets sê nie. En ek voel so alleen op daai oomblik. En daai leemte van ek het nie 'n pa nie, kom weer in my op. Van nie eens jou pa wat jou gehad het nie. En reg op die einde staan 'n man op. En hy sê: "Etienne, die Here sê hy bære die beste vir laaste." En hulle sê vir my: "Die Here sê ek gaan jou pa wees. Ek gaan jou rig en lei. Ek gaan vir jou leer wat om te doen in jou lewe. En ek gaan vir jou van 'n nuwe familie gee. Ek sal jou bystaan. Ek is jou pa." En daar het my lewe daar werklik van 'n gebroke jong man en seun afgegaan na 'n gesonde jong man. En ek kan met trots sê dat 15 jaar later is ek self 'n pa. En ek geniet hom so en ek maak seker dat hy elke dag weet dat sy pa het hom lief. Maar ek maak ook seker dat hy weet daar's 'n hemelse Vader wat na ons albei kyk. So wees die beste pa wat jy kan wees en maak daai keuse en laat God jou lei en jou rig in hierdie hele reis saam met jou familie. Dankie. Vir hierdie en ander evangelistiese inhoud, gaan gerus na jessieis.com.